Lieve Skoukranser, is lekker om weer met jou te gesels. Ek was een tyd lang bietjie afwesig. Musiekverlof na skouweroperasie, maar is lekker om terug te wees. Ons is in die herfsttyd, het word een bietjie koeler. En dit is ook lijdenstyd in ons kerklike jaar. En herfsttyd en lijdenstyd loop gewoonlik so saam. En ons dink daaraan hoe Jesus se paadjie saam met ons elkeen stap. In goeie tye, maar ook in moeilike en slegte tye. Ons is bevoorreg dat ons eredienste weer kan oopwees. 100 mense kan in die saal by mekaar kom hierdie Sondag. Welkom. Ons gesinsdienst begin weer om 9:00 in die saal. Word ook lewendig uitgesaai natuurlik. En dan ons oggenddienst kan ook 100 mense vat in die kerkgebou. En niemand hoef te bespreek nie, kom net. En kom geniet die diens saam met ons. Dit is lekker om mekaar op video te sien, maar dit is baie lekkerder om saam met daai orgel te kan sing, nê? By die kerk en mekaar weer te sien en dan ook in die gesinskerk saam te sing en die poppenkast te geniet. En natuurlik die aanddiens kan 250 mense vat. Dominee Gerrie preek die aand en om 5:30 en natuurlik is dit 'n buitelugdiens, so daar kan 250 mense wees. Jy hoef ook nie te bespreek nie, kom net. Dominee Gerrie nooi vir al die graad 9's en 10's uit en hulle ouers na die aanddiens om 5:30. Baie welkom. Het is lekker om mekaar in levende lywe te sien. So baie welkom. En dan volgende vrijdag, die 12de maart, het ons natuurlijk ook ons groot kerrie en reisverkoping van 4:00 tot 6:00 die middag. En dit werk op die beginsel van eerste kom, eerste kry. R35 vir kerrie en reis. So het is deel van ons fondsinsameling. Kom deel in die pret. Kom kuier saam volgende vrijdag tussen 4:00 en 6:00. Baie welkom. Kom ons bid saam. Jesus, baie dankie dat u in hierdie lydenstyd vir ons op 'n besondere manier kom wys dat u regtig ly saam met ons en swaar kry saam met die wat swaar kry. Huil saam met die wat huil. En ook lag saam met die wat lag. Maar dat u ons nooit verlaat nie. Dat niks ons kan skei ooit van die liefde nie, Jesus. Sien ons hierdie week verder tot ons mekaar sien Sondag. By die erediensten. Dankie daarvoor, Jesus. Amen.